Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanoggend se erediens. Wat 'n voorreg om hierdie tydjie net ook in die teenwoordigheid van die Here te kan spandeer. Dit te midde van omstandighede wat tans in die wêreld homself uitmoet waar ons in relatiewe vrede vandag hier by mekaar kan wees. Broers en susters, ons gaan net so oomblik stil raak en gaan ek vir ons die foto met die seën uitspreek en daarna sal ons met die res van die erediens voortgaan. God sê, kom na my toe dat jylle gered kan word, allemaal op die aarde, want ek is God, daar is geen ander nie. Genade en vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons Verlosser. Amen. Broers en sisters, ons het nou vandag, het ons eindelijk 'n geleentheid om voorbereiding te doen, ook vir Oekraïne, wat op die oomblik in 'n oorlog gewikkel is met Rusland, en ek dink ons gaan vanoggend sommer afskop en dadelik met 'n gebed begin vir die mense van Oekraïne. Kom ons bly net so sit en dan bid ons saam. Ons Heer en Hemel Vader, ons weet vandag dat daar nie vrede oral is nie. Ons weet dat ons in 'n wêreld leef wat onperfek is en Here, dit maak ons harte soms seer. Want as ons dink aan onskuldige broers en susters wat ons verloor, dan vul dit ons met pyn en met afwagting vir daardie koninkryk wat U beloof het, wat gou sal kom, waar daar vrede sal heers. En dis wat ons vandag wil bid vir die mense van Oekraïne, dat daar vrede sal wees. Ons bid Heer dat die konflik wat daar op die oomblik tussen Rusland en Oekraïne opgelos sal word, en ons bid Heer, dat daar regverdigheid en reg aan die dag sal geskied. Wil U gee dat liefde die eerste ding sal wees wat mense in ag neem, en dat hulle vrede sal nastreef. Wil U gee Heer, dat vanoggend ook vir ons herinnering sal wees aan hoe kosbaar die liefde en vrede en rus wat ons onder mekaar ervaar toch is, en dat het op enige oomblik kan verander. En wil U gee dat ons bereid sal wees om enige iets te doen om altyd liefde en vrede na te streef, Heer. Heer, wil U gee dat as ons op enige manier kan help vir die mense wat in nood verkeer in daardie situasie, dat ons ook hulle sal bystaan. Maar vandag is die beste wat ons kan bied, Heer, is ons gebede. En ons vra dat U sal ingryp daar, Heer, en dat U in mense se harte kalmte en rustigheid sal spreek, veral in die mense wat hierdie konflik in die eerste plek veroorsaak het, Heer. Ons bid dat U die hand van liefde en beskerming oor elkeen sal hou in hierdie tyd, en wil U gee dat ons koelkop sal wees en sal dink daaraan dat het altyd U wil is om heel eerste vrede na te streef. Ons bid het in U groot en heilige naam. Amen. Broers en susters, soos wat ons vanoggend hier sit, weet ons dat ons almal dikwels skuldig is vir die Here. Ons weet dat ons dinge doen wat vir die Here nie aanneemlik is nie. En dis juist daarom dat ons skuld ook vir die Here bely. Broers en susters, ons gaan vanoggend 'n geleentheid daarvoor gee waarin elkeen van ons ook in stil gebed dan ons skuld voor die Here kan bely. Kom ons bly net so sit en dan bid ons elkeen tot die Here. Here Jesus, ons is klein, swak, onkundig en onrein. Toch stuur U Seun Jesus Christus om ook vir elkeen van ons te kom sterf. En Here, dit is as gevolg van daardie groot genade, dat ons weet dat ons na U toe kan kom met al ons kommer en met ons hele hart. Ons wil vra dat U vanoggend met elkeen van ons sal wees. Wil U ons vergewe van ons skuld? Leer ons toch om op 'n ander manier dinge te doen, sodat ons
al meer en meer kan mense wat kan mense word wat deel is van die koninkryk en ook so kan reageer en kan optree. Ja, Here, dit is mense wat liefhet, mense wat vrede nastreef. Mense wat bereid is om die minste te wees. Mense wat bereid is om die extra myl saam met ander mense te stap. Mense wat bereid is om ons volkome liefde aan U uit te leef. Mense wat bereid is om ons volkome liefde ook teenoor mekaar uit te lewe. Here, wil U gee dat ons dit elke dag sal doen. En hoe moeilik het ook al partykeer is, dat ons in 'n oomblik van woede, in 'n oomblik van onkunde, eers sal stop en sal dink en sal vra of dit is wat U wil hê, Heer. Maar ons kan nie sonder U nie, Here. En daarom wil ons vra dat U deur die Gees ook op 'n persoonlike vlak met elkeen van ons werk. Want ons weet dat ons verhouding met U 'n persoonlike een is en ons wil ook elke dag groei in daardie verhouding. Lei U ons, Heer, en maak U ons sterk. Amen. Broers en susters, ons skriflesing vir vanoggend gaan uit die Nuwe Testament wees. Ons leer 'n bietjie verder oor Jesus se optrede veral in die streek van Galilea. En by hierdie keer is hy besig om die mense te leer op die berg. Hy leer hulle van wie die waarlik gelukkige mense is. En dis die gedeelte wat ons dan ook vanoggend gaan lees. Ons lees uit Matteus 5 van vers 3 tot 12. Ons skriflesing kom dan uit Matteus 5 van verse 3 tot 12. Verskoning broers en susters, ek sien daar was 'n klein foutjie gewees met die skrifgedeelte, maar die regte skrifgedeelte is nou hier op. Mense wat weet hulle het vir God nodig, is gelukkige mense, want God wat in die hemel is, is hulle koning. Mense wat nou hartseer is, is gelukkige mense, want God sal hulle hartseer wegneem. Mense wat nederig is en wat God op God vertrou, nie op hulle self nie, is gelukkige mense, want God sal vir hulle die aarde gee. Mense wat baie graag wil doen wat God wil hê, is gelukkige mense, want God sal vir hulle help om alles te doen wat hy wil hê. Mense wat goed is vir iemand wat swaar kry, is gelukkige mense. God sal vir hulle ook goed wees. Mense wat net vir God dien, is gelukkige mense, want hulle sal God sien. Mense wat vrede maak tussen mense, is gelukkige mense. God sal sê, hulle is sy kinders. Wanneer mense doen wat God wil hê, en ander mense doen slegte dinge aan hulle, dan is hulle gelukkige mense. God wat in die hemel is, is hulle koning. Julle is gelukkige mense, wanneer ander mense julle belerig en slegte dinge doen aan julle, omdat julle my dien. Julle is gelukkige mense, wanneer hulle slegte stories oor julle vertel wat alles leuns is. Wanneer mense slegte dinge doen aan julle, dan moet julle baie bly wees, want in die hemel sal God vir julle baie goed wees. Die mense het ook slegte dinge gedoen aan die profete wat voor julle gelewe het. Broers en susters, tot sover hierdie skriflesing vandag. Gras en blomme word droog en verlep, maar die dinge wat ons God sê, sal nooit verander nie. Broers en susters, hierdie gedeelte is eintlik so 'n sleutelgedeelte in ons geloofslewe. Want dit sê vir ons presies wie die waarlik geseëndes, soos dit in die 83 vertalings is, of die waarlik gelukkige mense is. So die Griekse woord wat hier gebruik word is makarios, die geseëndes, die mense wat gelukkig is of vreugde het. Wanneer ons dink aan geluk, broers en susters, dan het ons in ons wêreld dikwels 'n bepaalde definisie van wat geluk beteken. En die ongeluk is dat ons eintlik al in 'n situasie is waar ek dink ons al hoe meer en meer begin dink het dat geluk beteken om te kan doen wat ons wil, wanneer ons wil, soos ons wil. Ons dink dat geld en goeders vir ons geluk kan bring. Ons dink dikwels dat die dinge van hierdie wêreld eintlik vir ons geluk kan bring. Maar hoe meer ons eintlik deur die lewe, die pad stap,
Is daar al meer mense, of sal mense wat op 'n ouer ouderdom is, al vir ons kan sê, maar weet jy wat, daai goed is nie regtig goed wat geluk kan bring nie. Dit is nie die ingewing op elke impuls wat vir 'n mens geluk bring nie. Dis nie om elke geveg te wen wat vir 'n mens geluk bring nie. Dis nie om elke slag bo uit te kom en net noodwendig die beste te wees in alles en so aan wat vir 'n mens geluk bring nie. Maar uit 'n klompie getuienisse wat ek nou al gehoor het, ook van baie bekende mense, is ware geluk wanneer ons leer om in afhanklikheid te leef. Met ander woorde, afhanklikheid beteken dat ons besef dat ons op ons eie definitief nie kan bereik wat ons bereik nie. Met ander woorde, dat ons in afhanklikheid lewe van God op die ou end. Dit bring ware geluk. Dit bring ook teweeg dat ons in totale dankbaarheid lewe, omdat ons besef dat ons nie op ons eie dinge kan doen en sukses kan behaal nie. Ons dink mos partykeer, broers en susters, weet jy wat? Ek sal regkom. Ek het nie julle hulp nodig nie, ek gaan dinge op my eie doen. En weet jy wat? Dis waarskynlik ons grootste fout in die lewe. Dis juist die feit dat ons so staat maak op onsself en dat ons graag so dinge op ons eie wil doen, dat ons laat vergeet dat ons wel die hand van die Here in ons lewe het as 'n hulp vir ons. En partykeer, wanneer ons so alleen alles probeer doen, dan kom ons agter dat ons ook alleen raak. Dat ons eensaam raak. Dat ons eenkant begin voel en dat ons geïsoleer van die wêreld begin voel. En soos wat ons al hoe meer onsself isoleer van die wêreld, hoe meer groei daardie gevoel in ons harte dat ons nie gelukkig is nie. Dat ons nie ware geluk ken nie, dat daar iets in ons lewe tekort kom. Jaag ons ons elke impuls na, dan hou dit 'n mens vir 'n rukkie lang gelukkig, maar hoe meer ek op my impulse reageer, hoe meer wil ek daarop reageer, en uiteindelik kom 'n mens agter dat jy al jou energie en jou tyd spandeer om daardie impulse na te jaag, en jy kom agter eintlik niks daarvan bring vir jou ware vrede en rus nie. Maar wat is dan die antwoord, broers en susters? Wat Jesus hier sê is die antwoord. Hy sê, mense wat weet, hulle het vir God nodig, is waarlik die gelukkige mense, want God wat in die hemel is, is hulle koning. Hulle besef met ander woorde, dat God oor hulle lewe regeer, en dat hy die rigting van ons lewe, van jou lewe kan bepaal. En omdat jy weet hoe afhanklik jy van God is, is jy bereid om ook totaal oor te gee aan God. Dan sê Jesus verder, in teenstelling met wat die wêreld vir ons sê, weet, die wêreld sê vir ons, o, jaag jou geluk na, en dan bedoel dit dat ons op ons impulse kan reageer, geld, goeders, najaag na bepaalde plesiere en so aan vir ons geluk en vrede kan bring. Maar hoor wat sê Jesus? Hulle wat nou hartseer is, is gelukkige mense, want God sal hulle hartseer wegneem. Hoorie, dis nie asof God sê, hoorie, ons moet nou, Jesus sê, ek bedoel nie, Jesus bedoel nou hierso dat ons in hart, die heeltyd hartseer moet wees en moet huil en treur en dies meer nie. Maar wat hy hier sê is dat hierdie mense wat in hartseer gehul is, dat hulle ook deur God getroos sal word. Dat mense wat in hartseer leef, dat God ook hulle hartseer by hulle sal wegneem. Hoekom? Want hierdie mense besef ook hoe afhanklik hulle van God is. Nou is ons in die middel van 'n krisis wat homself uitwoed in Oekraïne, tussen Rusland en Oekraïne,
En baie van ons het waarskynlik 'n klomp vrae in hierdie omstandighede. En ons dink maar wat van al die hartseer in hierdie situasie? En party van ons gaan so ver en ek hoop broers en susters dat ons tog verantwoordelik sal wees en dit nie sal doen nie, want party van ons gaan self so ver as om te sê ja, dit is die Here wat ingryp en besig is om om mense te straf wat gesondig het en dies meer en al hierdie hartseere goed is as gevolg van die mense se eie dade en dies meer. Broers en susters, ek dink ons moet mooi dink voordat ons net sulke goed van God sê. Ons weet nie wat God se bedoelings is nie. Ons weet nie wat in hierdie situasie ons weet wat die oorsaak is en dit gaan maar oor mense se smagting na meer, na hierdie ingewing op impulse om meer te hê as wat ons regtig partykeer toekom. Dit is deel van die oorsaak. En dan so dikwels dan om die onverklaarbare te verklaar, dan wil ons die Here daarby ingooi en sê, nee, dit is hy. En is hy wat mense nou straf vir alles wat hulle verkeerd gedoen het. Maar broers en susters, ken ons dan nie die hart van die Here nie? Ken ons dan nie sy hart van liefde nie? Ken ons nie sy hart van vrede nie? Ken ons dan nie die Here wat omgee vir kinders, vir onskuldiges nie? Dink ons regtig dat die Here onskuldige mense in die spervuur sal bring? Hoor wat sê hierdie gedeelte. Die Here wil juis hartseer mense troos. En wat sê hy verder? Mense wat nederig is en wat op God vertrou en nie op hulle self nie, is gelukkige mense, want God sal vir hulle die aarde gee. En dan sê hy, mense wat baie graag wil doen wat God wil hê, is gelukkige mense, want God sal vir hulle help om alles te doen wat hy wil hê. Mense wat goed is vir iemand wat sware kry, is gelukkige mense. En broers en susters, die belangrikste is, mense wat vrede maak tussen mense, is gelukkige mense. Hoe kan ons vir een oomblik dink eers? As dit ergens in ons gedagte vaszit dat dit dalk nou God is wat besig is om mense te straf en oordeel te bring en dies meer. Hoe kan ons dit sê as hierdie gedeelte vir ons vanuit Jesus se perspektief praat oor God en dan sê mense wat goed is vir ander mense wat swaar kry, mense wat vrede tussen ander mense maak is gelukkige mense. Hoe kan ons dink dat God dan nie ook liefde en vrede wil hê in hierdie wêreld nie. En broers en susters, dit is die goed wat ons wêreld opbou. Mense wat help. Mense wat instaan vir ander mense en bereid is om die ekstra myl te loop. Mense wat wanneer almal anders te skree oorlog, vrede roep. Verantwoordelikheid roep ten opsigte van ons taak om ook liefde te wys teenoor ons naaste. Broers en susters, en dis die koelte en die kalmte wat ons op die oomblik in ons wêreld nodig het. Te veel kere praat ons saam met die leierskap van die wêreld wat haat aanwakker onder mense en die een persoon teenoor 'n ander stel. Maar hoorie broers en susters, hier sê hierdie gedeelte vir ons, die gelukkige mense, met ander woorde, die mense wat God se koninkryk sal beerf, is nie daardie mense nie. Dis mense wat strewe na vrede, wat graag vrede maak tussen mense. Ons hou mos daarvan as iemand hulle self uitspreek teenoor iemand anderste. Wat as die Here homself teenoor ons uitspreek? Wat gebeur dan met ons, broers en susters? Wat doen die Here vir ons? Hy spreek om homself teenoor ons uit nie. Hy stuur vir Jesus Christus om vir ons skuld te kom sterf. En wat gebeur op die ou end, broers en susters? As gevolg van dit het ons ware vrede. As gevolg van dit kan ons sy koninkryk beerf.
as gevolg van Godse genade en God wat hom nie self die hele tyd uitspreek teenoor ander mense en die een teenoor die ander stel nie, kan ons 'n huisgesin word van God. Een liggaam, een gees met God. Hoor die broers en susters, dis waarna ons in hierdie tyd moet strewe. In ons eie land, broers en susters, gaan dit maar dieselfde. Die een persoon wat homself teenoor die ander persoon stel en dink hulle is belangriker as die ander. Broers en susters, dit is nie wat mense doen wat waarlik die koninkryk van God beerf het nie. Mense wat waarlik gelukkig is, is mense wat vrede soek. Hoorie, dis waarna ons moet strewe in hierdie tyd, broers en susters. Die belangrikste wat ek vandag wil hê, ons miskien moet hoor in hierdie gedeelte, is die kern van waaroor ons prediking vandag gaan. En dit is dat ons besef dat ons eintlik ware geluk leer ken, broers en susters, die oomblik wanneer ons besef dat ons afhanklik van God is. Wanneer ons nie laat meesleer deur impulse nie deur die drang om alleen op ons eie aan te gaan nie, maar hoorie, as ons weet hoe afhanklik ons van God is, dan besef ons, wow, ons kan mos nie anderste as om vrede na hart te streef nie. Ons kan mos nie anderste as om mekaar te help en by te staan nie. Ons kan mos nie anderste as om mense wat hartseer is te gaan vertroos nie. Ons kan mos nie anderste as om graag te doen wat die Here wil hê nie, want ons weet dat God ons help. Ons kan mos dan nie anderste as om die Here wat in die hemel is, ten volle te dien en hom te erken as ons koning nie. En hoorie, wat sê Jesus hier aan die einde? Beteken dit nou skielik dat ons nooit, ek dink die type geluk wat Jesus hiervan praat, is 'n type van 'n ewigheidsgeluk, nê? Dis daai innerlike vrede wat ons het en hoop en vaste vertroue dat, dit is geloof immers, dat die dinge wat ons op hoop 'n werklikheid sal word, soos Hebreërs 11 vers 1 vir ons sê. Is daardie innerlike vrede wat ons het in ons harte, wat duur selfs al gaan dit hoe sleg met ons. Selfs al word ons onregverdig beskuldig en word ons onregverdig gestraf. In ons moeilikhede en in die moeilike omstandighede waarbinne ons onsself dikwels verkeer, broers en susters, dan koppel ons ons geluk aan hoe populêr ons is en hoe baie mense van ons hou. Maar hoor wat Jesus in hierdie laaste gedeelte sê. Julle is gelukkige mense wanneer ander mense julle beledig en slegte dinge doen aan julle, omdat julle my dien. Julle is gelukkige mense wanneer hulle slegte stories oor julle vertel wat alles leuns is. Wanneer mense slegte dinge doen aan julle, dan moet julle bly wees, want in die hemel sal God vir julle baie goed wees. Die mense het ook slegte dinge gedoen aan die profete wat voor julle gelewe het. Hoorie, Jesus sê, ons kan waarlik bly wees wanneer ons met ander woorde opstaan vir wat reg is, vir hierdie afhanklikheid wat ons lewe voor die Here. Wanneer ons in erkenning van God en sy koningskap leef, en wanneer ons daarna streef om die regte dinge te doen, en mense ons dan nog beledig en beskuldig valslig en met ons lelik is, dan sê Jesus, moet ons eintlik bly wees, want die Here sal ons beloon in die hemel. Hoorie, hy sê, lewe in afhanklikheid van my, en weet jy, selfs al sou die mense slegte dinge aan julle doen en julle beledig en wat ook al, daar sal vir jou 'n ereplek wees in sy koninkryk. Dis die omgekeerde tipe koninkryk wat Jesus hier aan ons verkondig. In die wêreldse koninkryk is dit die mense wat al die mag het, al die eer het, wat op die oomblik die steun van almal het, wat die populêres is,
wat goed behandel word en wat alles kry wat hulle harte wil begeer en wat nie vervolg word nie. Maar Jesus sê, weet jy wat? Dit is kunsmatig. Ware vrede kom wanneer ons weet dat ons afhanklik van God is. En wanneer ons weet dat ons afhanklik van God is en iets slegs gebeur met ons, maak dit nie saak nie, want ons weet wat die uiteinde is. Mense mag dalk daardie stryd van die oomblik teenoor ons wen en ons seer maak en ons diep aanraak, maar dit sal nie vir ewig letsels los nie. Want Jesus het die oorlog teen die stryd van die bose van hierdie wêreld lank reeds oorwin. En hy sal seëvier tot aan die einde van tyd. En die dag wanneer Jesus Christus kom, broers en susters, dan sal ons by God se koninkryk ingaan met vrede en liefde en geluk in ons hart. Intussen tyd, broers en susters, kom ons gaan in hierdie wêreld in en wys vir mense dat ons in afhanklikheid van God lewe. En om in afhanklikheid van God te lewe, beteken dan, broers en susters, dat ons doen wat die Here wil hê. Dat ons hom as ons koning vereer. Dat ons op God vertrou in nederigheid, omdat ons besef ons kan nie op ons eie nie. En dat ons mense help wat swaar kry. En boonop het als, broers en susters, dat ons altyd sal strewe na vrede. As ons vrede kan bewerkstellig in hierdie wêreld en ons kalmte kan bring tot 'n situasie, kom ons bly stil wanneer mense haat aanwakker dan. Of nog beter, broers en susters, kom ons wees dan die persone wat dan sê, nee, kom ons hou op om die een teenoor die ander te stel. Hierdie is ons broers en susters. Kom ons soek vrede in plaas van geweld. Kom ons lewe in totale afhanklikheid saam voor God as die liggaam van Christus. In ons huisgesinne moet ons dit doen, broers en susters. In ons vriendskappe moet ons dit doen. In ons werksplekke, in ons gemeenskap, in ons land en in die wêreld. En vandag, broers en susters, is my bere dat elkeen van ons afhanklikheid voor God sal besef. En dat ons sal besef, ons lewe eintlik net omdat God ons hier geplaas het. Omdat God ons red in Jesus Christus, daarom is ons vry. En daarom kan ons ware geluk ervaar. Amen. Broers en susters, kom ons bly net so sit en dan bid ons saam. Ons Heer en Hemel Vader, vandag besef ons net hoe afhanklik ons van U is. Want in 'n oogwink kan alles wat ons het en ons hele bestaan verander. Dit kan so vinnig in 'n oogwink verander dat wat ons het van ons weggeneem word, Here. Dit kan so vinnig gebeur dat iemand ook 'n aanval op ons rig en ons skielik in krisis verkeer in ons lewe. Dat ons lewe skielik bedreig kan word. En in daardie oomblik is ons enigste verweer dat ons aan Jesus Christus behoort. Ja, Here, in lewe en dood is dit ons enigste troos dat ons aan Jesus Christus behoort. En daarvoor wil ons dankie sê. Ons wil vandag weer ons afhanklikheid voor U bely. En ons wil vra dat U met ons sal wees al die dae van ons lewe. Here, wil U gee dat ons dan nou sal uitgaan in hierdie wêreld en ook vrede sal nastreef in 'n wêreld wat vol van haat is. En wil U gee dat ons koelkoppe sal hou en dat ons die persone sal wees wat heel eerste sal sê nee, kom ons hou op om van mekaar te skinder en sleg te praat of mekaar die vyand te probeer maak. Here, wil U gee dat ons vandag in hierdie wêreld sal ingaan met die wete dat U ook vir elkeen van ons sorg
en dat selfs al gaan dit hoe sleg met ons, ons weet, U ons met die ewige lewe beloon, en dat dit vir ons daardie innerlike stukkie vrede in ons harte sal wees. Here, ons bid vir elkeen in ons gemeente, ons bid dat U elkeen van hulle trou sal bewaar, ons bid dat U vir met elkeen sal wees wat siek is, met elkeen wat kommer in hulle hart het, en wil U gee, Heer, dat daar troos vir hulle ook sal wees. Ons bid, Heer, dat U ons deur hierdie week sal lei. Geef ons die krag en die sterkte om wat ook al ons doen, ook tot eer en verheerliking van U naam te doen. En ons bid al hierdie dinge, nie omdat ons enig iets daarvan ooit sal kan verdien nie, maar eenvoudig omdat ons besef, U is 'n God van genade en liefde en vrede. Amen. Broers en susters, ons kan nie anderste as om ook vanoggend ons geloof saam te bely nie. Kom ons bely dan nou ook ons geloof voor die Here. Skies, broers en susters. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, ons gaan dan nou vir ons die seën uitspreek. Broers en susters, maar voordat ek dit doen, gaan ek net die ook uitnooi om vir 'n paar afkondigings te bly. Skus, dit lyk my die program wat ek nou gebruik spring die heel tyd rond tussen slides vanoggend, so ek vra om verskoning vir die paar tegniese probleme wat jy ervaar het, maar ek glo dit sal volgende week daarom weer heeltemal reg gaan. Broers en susters, dan wens ek vir jy 'n baie voorspoedige week toe, as jy nie nou saam met ons gaan bly vir die afkondigings nie, mag die Here sy hand van liefde en beskerming oor jou, en mag hy in ons harte vrede en troos en rus bring, en mag hy ons ook gebruik as draers van vrede en troos en rus in hierdie wêreld. Mag die genade van Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees ook nou met elkeen van julle wees. Amen. Broers en susters, dan net 'n paar afkondigings vanoggend. Wat ek net gou daar uitkom, broers en susters. In ons gebede dink ons aan Tannie Letty se kleinseun Rocco. Hy is nou vereers klaar met sy radiasiebehandeling. Hulle sou hierdie week uitslae gekry het. Ek het nog nie kans gehad om weer met Tannie Letty te gesels nie, maar ek behoort haar daarom vanoggend te sien en dan sal ek vir u weer terugvoer gee. Maar ons bede is ook met Rocco en sy gesin en ook met Tannie Letty in hierdie tyd van beproewing, broers en susters. Broers en susters, dan dink ons ook aan Tannie Babes en oom Rudy Akkerman. Hulle gesondheid is nie so wat wonders op hierdie stadium nie. En ons wil vra dat u ook in die gebede tog aan hulle dink en dat die Here ook vir hulle genesing sal bring. Dan die situasie in Oekraïne. Ek dink ons almal is redelik bekommerd op hierdie stadium daaroor, broers en susters. En al wat ons regtig op hierdie stadium kan doen, is om by die Here te pleit dat daar vrede sal heers en dat daardie konflik situasie opgelos sal word. En broers en susters, kom ons doen dit. Kom ons gaan op ons knie. Kom ons bid ook vir die Here dat hy nie sal toelaat dat hierdie in dieselfde situasie sal beland as wat in die Tweede Wêreldoorlog gebeur het nie. Maar dat mense sal besef dat hier iets groter aan die gang is en dat ons vrede ook in hierdie tyd sal nastreef. Broers en susters, dan ons kerkraadsvergadering het ons uitgeskuif, ons het nog nie al die inligting gehad nie en gevolglik word die gemeentevergadering van vanoggend ook uitgeskuif na volgende week toe. So
Ek wil vra, broers en sisters, dat jy toch geduld met ons sal hê. Daar is nog inligting wat ons kort, wat ons graag met jy wil meedeel. En het sou eenvoudig nie sinvol gewees het om met hierdie vergadering aan te gaan, voordat ons al daardie inligting het nie. Vir daardie rede is die kerkraadsvergadering dan donderdag om 5:15 by die koshuissaal in die van Hoërskool grens. Dan, broers en sisters, die gemeentevergadering, soos jy gehoor het, sal dan ook aangaan volgende week na die erediens. Op die 27ste februari verjaar Angelique Labeskagni, dis nou vandag. Angelique, ons wil vir jou een baie mooie dag toewens en ons hoop dat die Here jou baie sal seën in die levensjaar en mag sy vrede en hand van genade elke dag oor jou en jou geliefdes se lewe ook wees. Dan, broers en sisters, op die derde maart verjaar John Jacques Labeskagni. Ons wil vir hom ook baie geluk sê, en mag het vir hom een besonderse dag wees. En dan op die 4de maart verjaar Desmond Lassens. Sien nie waar die December vandaan kom. Desmond Lassens verjaar op die 4de maart, en ons wil vir hom ook baie, baie geluk sê, en mag die Here sy hand van beskerming ook oor jy hou. Broers en sisters, dan wens ek vir julle een baie voorspoedige week toe. Mag die Here sy hand van genade en liefde en vrede ook oor elkeen van julle hou. Tot volgende keer, broers en sisters.